Die volgende techniek wat ik ga bespreek is die onderhuidse inspuiting by die skaap. Twee areas word oor die algemeen gebruik, die nek area en achter die elmboog. Die gebied wat die meeste van die tijd gebruikt wordt, is op die nek en die area wordt aangewys deur die onderkant van die nekwervels, die punt van die skouer en die slagaargroef, reg in die middel. Vir die onderhuidse inspuiting van die vel, maak een klein tentjie, die naald op die basis van die tentjie, vinnig in, spuit en uit.